Visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en die Here aan my kant. O, visvang vir Jesus elke dag. Visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en die Here aan my kant. O, visvang vir Jesus elke dag. Visvang vir Jesus elke dag. Goeienaand, ons groet julle hartlik hier uit Marloff Park uit. Dit is Sondag aand die 31ste Mei. Ek is Marius Mountjoy en hier in Marloff Park is die gees van die Here besig. Dit is boeke vat en die boek is oop. Vanaand lees ek 'n ou skriffie in Matteus 4. En ons lees daar uit die 19de vers uit. En hy sê vir hulle: "Kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak." Nou ek het vanaand vir Frans hier langs my. Hy's 'n visserman. Is dit so? Ja. Sit daai ding reg op jou mond. Absoluut so, ja, geniet dit baie. Nou vertel my gou-gou, as jy nou 'n groot vis vang, vat dit baie keer tyd. Hoe lank het dit jou al gevat om 'n vis te vang? Lang tyd. Ja, nee, baie lang tyd, ja. As ek kyk na my persoonlike beste, het dit seker nou so by die 35 jaar gevat om by my grootste vis uit te kom. Maar hoe lank vat dit om wanneer die vis byt? As die vis byt, dan gaan dit vinnig met die kunsaas as 'n reël. Maar ons moet maar kyk na weeromstandighede. Atmosferiese druk. Yes. Koue fronte, al hierdie tipe van dinge wat maar 'n effek op die vis het aan die einde van die dag. So ja, party daar vinnig, party daar baie stadig. Ah, jy sien, en so is dit baie keer om met mense ook te werk. Baie keer vat dit jare voor iemand deur die gevang word vir die evangelie van Christus. Ander is sommer net so, joep. Jy sit daai ou asietjie in, koep, hy het jy vol. En hy bly heeltemal saamwerk. En dan kry jy daai ander een, jy vat die hele dag. Partykeer gaan jy die dag huis toe en daar's niks. Daar's party daar niks. Nie eers 'n byt nie, dis waar. Nie eers 'n byt nie. Nie eers 'n byt nie, ja. Sjoe, dit kan depressing wees, nê? Nee. Nogals. Maar ek wil jou vanaand sê, so gaan dit maar met ons pastore en ons predikers ook baie keer. Baie keer is dit maar depressing. Maar weet jy wat? Ons vang vis vir Jesus. Vis vang vir Jesus, vis vang vir Jesus, vis vang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en die Here aan my kant. O, vis vang vir Jesus elke dag. Vis vang vir Jesus, vis vang vir Jesus, vis vang vir Jesus elke dag. O, met my Bybel in my hand en die Here aan my kant. O, vis vang vir Jesus elke dag. Kom ons bid saam. Vader, ek bid U vanaand dat U ons sal vissers van mense maak, Here. Dat ons agter U sal aangaan en nie sal skaam wees vir die evangelie van Christus nie. Dat ons dit sal verkondig tydig en ontydig. En Here, as dit vandag 'n leë dag is en ons voel, wow, dis nie die moeite werd om te vis te vang vir Jesus nie. Dis nie die moeite werd om agter hierdie Jesus aan te stap, soos wat U gesê het in Matteus 4 vers 19, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak nie. Ons voel miskien dis nie meer die moeite werd nie, want daar's geen vis wat byt nie. Here, maar ons weet, môre sal die son weer skyn. Môre is die weersomstandighede reg. Môre is die byt reg. En dan weet ons, daar's 'n siel besig om in te kom in hierdie wonderwerk, in hierdie kragtige evangelie van Jesus Christus. Ons eer U vanaand daarvoor. Amen. Ek groet jou in die wonderlike naam van Koning Jesus. Hou kop. Nou ja, dat ons mekaar weer sien. Visvang vir Jesus. Elke dag. Met my Bybel in my hand en die Here aan my kant. O, ek visvang vir Jesus elke dag. Visvang vir Jesus elke dag. Tot weersiens. Never.